Ontwerp wat vir my 'n verskil maak, is beslis intentionele design. Wat is jou eindresultaat wat jy wil bereik? Ons design vir mense. Ek voel amper indignant op hierdie stadium van my karier oor we deserve to feel supported by our environments. It's our birthright. Dit is nie iets wat jy in 'n jiffy gaan create nie. Daar's baie elemente wat daartoe bydra wat ons as ontwerpers moet adresseer. Daar's verskriklik baie neurodivergent mense daar buite wat nie genoeg in consideration geneem word wanneer dit kom by ontwerp nie. 40 tot 50% van die wêreldpopulasie is neurodivergent, wat beteken dat hulle word verskriklik akuut geaffekteer deur hulle omgewing. Maar jy kan nie sien wat in 'n mens se binnewêreld aangaan nie. En daar is nie genoeg sensitiwiteit rondom dit in ons designwêreld ingepraat nie. Nou moet ons begin kyk na die akoestieke elemente, die teksturele elemente. Kan jy selfs 'n kommersiële spasie create wat vir almal akkomodeer in verskillende pockets van areas? Dat mense kan sê, "Ek wil daai spasie boek vir my, want my nervous system kan net nie deel met dit nie." Dit gaan nie net oor die foto wat jy aan die einde van die dag oor jou interieur gaan kry nie. Dit gaan oor die integrasie van praktiese knowledge, feite en jou kliënt se wese. Thank you kindly, Bobby.